Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie week by les 4 vir 15 tot 21 Januarie. Jesus ons getroue broer. Skrifverwysings vir hierdie week se studie is Levitikus 25 vers 25 tot 27, Hebreërs 2 vers 14 tot 16, Hebreërs 11 vers 24 tot 26, 1 Korintiërs 15 vers 50, Hebreërs 5 vers 8 en 9 en Hebreërs 12 vers 1 tot 4. Ons geheteks vir hierdie week is in Hebreërs 2:14. Ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling uit. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dis die duiwel, te vernietig. Hebreërs 2:14, ek lees weer. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel te vernietig. Hebreërs 2 vers 14. Hebreërs 1 stel ons voor aan Jesus as die seun van God, die heerser oor die engele en uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewige beeld van die wese van God. Hebreërs 1 vers 3. In Hebreërs 2 is Jesus die seun van die mens wat wynig minder as die engele gemaak is en wat die menslike natuur sou aanneem met al sy broosheid selfs tot die dood. Te. In Hebreërs 1 laat God hom so uit oor Jesus, hy is my seun. In Hebreërs 2 verwys Jesus na die menslike kinders as sy broers. En Hebreërs 1 verklaar die Vader die seun se goddelike heerskappy. En Hebreërs 2 bevestig die seun sy vertroue in en loyaliteit aan die Vader. In Hebreërs 1 is Jesus die hemelheer, die skepper, onderhouer en heerser. En Hebreërs 2 is Jesus die vleesgeworde hoëpriester, barmhartig en getrou. Ter opsomming hiervan, word die beskrywing van Jesus as 'n getroue en genadige broer uitgebeeld in die omskrywing van die seun Pas die hoogste vergestalting van die ewige skieper God. Bestudier hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 22 Januarie. Sondag 16 Januarie die broer as losser Nou, hulle vra hierson die lesie dat ons moet kyk na Levitikus 2 vers uh 25 tot 27 en vers 47 tot 49. Nou kom ons lees dit gegaan. En ons lees ons soos volg. Dit is nou Levitikus 25 vers 25 tot 27. As jou broer verarm en van sy besittings verkoop, moet sy losser wat sy naasbestaande is, hom Ek kom en uh, moet los van sy broer skuis man laat ek hierdie net weer lees as sy broder verarm en van sy besittings verkoop moet sy losser wat sy naasbestaande is kom en hy moet los wat sy broer verkoop het en as iemand geen losser het nie maar dit kan bekostig en genoeg vind vir die lossing moet hy die jare bereken dat dit verkoop is en wat oorskiet moet hy aan die man aan wie hy verkoop het teruggee en dit na sy na sy situasie teruggaan. En dan vers 47 tot 49 en as 'n vreemdeling of bywoner by jou vermoond word en jou broer by hom verarm en hy homself aan 'n vreemdeling of bywoner by jou verkoop of aan 'n familielid uit die geslag van 'n vreemdeling dan moet daar vir hom nadat hy hom verkoop het reg van lossing wees. Een van sy broeders kan hom los of sy oom of sy oom se seun kan hom los of een van sy naaste bloedverwande wat uit sy geslag kan kan hom verlos uh of as hy dit kan bekostig kan hy homself los. Nou daar was ietsie geweest wat genoem is uh volgens die wet van Moses wat genoem is die Jubileumjaar. Nou die Jubileumjaar was een keer elke 50 jaar geweest en wat dan gebeur het daarso is dat ehm um, alle skulde is vergewe. Grond is teruggegee en vryheid aan die gevangenes is uitgeroep. Maar 50 jaar was 'n baie lang tyd gewees. En daarom was dit moontlik geweest vir die naaste familielid wat sy broer kon gaan loskoop. As dit sou gebeur dat iemand so verarm dat hulle hulle grond moes verkoop en of hulle self moes verkoop as slawe net om te kan oorleef. Ehm um, dan was dit nie nodig om te wag vir die 50 jaar nie. Dan kon hierdie persoon se naasbestaande, die een wat die naaste aan hom is, die manlike persoon of dit s'n broer is of s'n oom is of s'n neef is, kan hulle kom en hulle kan hom los. Ehm um, hulle kan hom los voor hierdie 50 jaar om is. Dit moet s'n naaste familielid wees en dan kon hy dan hierdie losprys uh uh, uh betaal vir sy broer. Alle vra vir ons ook ons moet kyk dan nou in dit in gedagte na Hebreërs hoofstuk 2 vers 14 en 15 en kyk wat lees ons nou hierso. Aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op dieselfde manier deelagtig geword sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duiwel. En almal kon bevry wat hulle die hele lewe lank uit vrees vir die dood aan slaverney onderworpe was. Waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. So let wel hierop so, dat ons ehm um, bevry is van die vrees van die dood. Dat hy ons van slaverney, ons was in slaverney onderworpe geweest. En hier sien ons nou dat die Here het gekom en hy het ons losser geword. Jesus het ons losser geword want ons was slawe van die duivel gewees, verkoop onder sonde. En die groot probleem is ons het nie die mag om sonde self te oorwin nie. Paulus stel dit so mooi in Romeine 7. Van vers 14 lees ons want ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik verkoop onder die sonde want wat ek doen weet ek nie want wat ek wil dit doen ek nie maar wat ek haat te doen ek en as ek doen wat ek nie wil nie dan stem ek die wet toe dat dit goed is maar nou is dit nie meer ek wat dit doen nie maar die sonde wat in my woon want ek weet dat in my dit wil sê in my vlees niks goed woon nie want om te wil is by my aanwesig maar om goed te doen dit vind ek nie want die goeie wat ek wil doen ek nie maar die kwaad wat ek nie wil nie dit doen ek Maar as ek doen wat ek nie wil nie, dan doen ek dit nie meer nie, maar die sonde wat in my woon. Ek vind dis hierdie wet, as ek die goeie wil doen, is hy kom op en my aanwesig, want ek verlustig my in die wet van God na die innerlike mens. Maar ek sien 'n ander wet in my lede wat stryd voert teen die wet van my gemoed en my gevange neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. En dan roep Paulus uit, soos wat baie keer van ons al seker gedoen het, ek elendige mens, wie sal my verlos? van die liggaam van hierdie dood. En ek is seker u het self al hierdie stryd ervaar. Waar u gevoel het, kan ek nie net regkom nie. Ek kan net nie die sonde oorwin nie. Ek kan net nie deur hierdie ding kom nie. En die probleem is die lesie sê ook dan vir ons dat uh Romeine 6:23 want die loon van die sonde is die dood. So ons is nie net van slawerny verlos nie, maar ook van die ewige dood. Die lesie sê vir ons dit so mooi, Jesus het egter ons menslike natuur aangeneem en hy het vlees en bloed vir ons geword. Hy het ons naaste familielid geword en ons vrygekoop, ons verlos. Hy het hom nie begeskaam om ons broeders om om ons broeders te noem nie. Ons sien dit in Hebreërs 2:11. En dan sê die lesie verder: Hier is 'n paradoks deur ons natuur aan te neem en ons te verlos het, Jesus sy goddelike natuur ook geopenbaar. En die Ou Testament word die ware losser van Israel, hulle naaste familielid voorgestel. Hy is Jahwe. Kyk hoe mooi is hierdie Jesaja 41 vers 14. Wees nie bevrees nie, wurmpie Jakob, volkie Israel. Ek help jou, spreek die Here. En jou losser is die heilige van Israel. Daai losser daai lasse familielet wat jy kan losmaak. Raai wie's dit? Dis die heilige van Israel. Dis God self. Prys die Here. Ons het nou gelees waar Paulus hierson in Romeine 7 sê, ehm um, ek kan net nie oor dit kom nie. Wie kan my verlos? Wie kan my help dat ek van hierdie liggaam van sonde ontslaa raak? As ons net verder lees, ek gaan weer so 'n stukkie lees van dit en dan die vers vers 25 by lees. Kyk hoe mooi is hierdie. Maar ek sien 'n ander wet in my lede in Romeine 7:23 wat stryd voer teen die wet van my gemoed en my gevange neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. En daar roep ek uit, "Elendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood?" En hier kom die antwoord in 25. Ek dank God deur Jesus Christus, ons Here. Ja, Romeine 6:23 sê die loon van die sonde is die dood, maar kyk wat sê dit verder wan die loon van die son as jy dood, maar die genadegawes van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons se Here. Prys die Here. Ons kan verlossings maak. Ons het 'n losser en hy het ons verlos. Prys die Here dat die Here sy seun vir ons gegee het, dat die Here self, dat die almagtige van Israel ons van min lid geword het. Die vraag hier onder by vandag Op watter maniere kan ons 'n dieper ervaring van Christus se nabyheid beleef? Waarom is so 'n ervaring belangrik vir jou geloofslewe? gaan wie leer? Op watter maniere kan ons 'n dieper ervaring van Christus se nabyheid beleef? Waarom is so 'n ervaring belangrik vir jou geloofslewe? En die beste wat ons kan doen is om 'n verhouding met die Here te hê. Ek het ehm um, toe ek na my vrou gevrei het, Ek het hyso in die Vrye State gebly Oornalsrus, welkom Virginia hierrond. My vrou was in Oornalsrus. Ag, gaan was hom ook nie gewees. En ek het gereeld deur gehike soontoe. En, en ek het kilometers geloop, baie ver geloop. Baie keer deur die reën. Dan kom ek hierdie aand laat daar. En dan jaag haar ouers my weg. Ek mag nie hier wees nie. Ek moet huis toe gaan. Ehm um, dan moet ek my omdraai in die nag weer terug hike, maar ek het net hierdie begeerte gehad om die nabyheid van my vrou, van my, toe my meisie te beleef. En ehm um, ons beleef ook wetend of onwetendheid. Daai begeerte om die nabyheid van die Here te kan te kan hê om Christus se nabyheid te beleef. En Ons hoef nie ver te gaan, ons hoef nie oog nie toe te hyk nie. Ons hoef nie hierheen te loop nie. Ons hoef nie ryk te wees nie. Ons hoef nie 'n sekere ampt te beklee nie. Net daar waar jy is. Net daar. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Wanneer dit is nie, kan ons die teenwoordigheid van Christus beleef, die aanbuiheid. Ons hoef net te praat. Ons hoef hom net aan te roep en sê Here, wees my naby. sien, die Bybel sê vir ons baie duidelik, as ons bid volgens die wil van God, dan sal daai بيت verhoor word. Is dit God se wil dat Christus naby ons moet wees? Dat ons sy ervaring moet ervaar en besef en beleef? Baie beslis. So hierdie is die gemeente wat hy sal verhoor. Kyk hoe ma, mooi stel dit vir ons hierso. In ehm uh, ek het hierdie vers vir ons ook bygesit. Psalm by 34 vers 19 sê: Die Here is naby die wat gebroke van hart is. <coughs> en hy verlos die wat verslaaf aan Jesus. Juis wanneer 'n mens gebroke van hart is. Dis juis dan wanneer die Here naby ons is. Dit is juis wanneer ons verslaaf aan Jesus. Dis juis dan wat die Here naby ons is. God is die God van die wat gebroke van hart is, die wat verslaaf aan Jesus. Aanbid ons nie 'n pragtige wonderlike Here nie. Maandag 17 Januarie. Nie skaam om hulle broeders te noem nie. Nou hierdie gedeelte wat sê eh uh, nie skaam om hulle broeders genoem te word nie. Eh uh, eh uh, kry ons in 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 die lesie in eh uh, in Hebreërs 2 vers 11 sê hulle vir ons daarsom. Ehm uh, as ons daarna gaan kyk lees ons Hebreërs 2 vers 11 want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is almal uit een. Om hierdie rede en hier kom nou hierdie aanhaling skaam hy hom nie om hulle broers te noem nie. Hier word natuurlik van Jesus gepraat en hierdie broers is ons. Die lesie sê vir ons hierson nie te staande die feit dat Jesus een is met ons. Het hy ons ag een is met God, askies. Nie te staande die feit dat Jesus een is met God het hy ons omhels as deelgenote van sy gesin. Hierdie solidariteit is in teenstelling met die openbare verdrukking en vernedering wat die leersers van Hebreërs gelei het in die gemeenskappe. En dit lees ons in Hebreërs uh, 10 vers 33. En die lesse sê vir ons in die, in die agtergrond en die teenstelling met dit wat hulle deurgegaan het in daai tyd, was hierdie baie groot bemoediging ook vir hulle geweest om te weet dat ons is deel van die gesin van God. Hulle vra vir ons ons om kyk na eh uh, Hebreërs 11 vers 24 tot 26 en dit lees soos volg as jy saam met my gaan lees. Eh uh, deerdie geloof het Moses toe hy groot geword het geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van sonde te hê en die smaak van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte wat uh en um, want hy het uitgesien na die beloning. Nou hierdie gedeelte hulle vra vir ons op watter manier was Moses se besluit 'n simbolies ten opsigte van wat Jesus vir ons gedoen het. Daardie nou, hierdie is 'n baie belangrike vraag en ek het iets ontdek toe ek na hierdie vraag kyk. Hierdie Hebreërs 11 vers 24 tot 26 op watter manier was Moses se besluitte simbolies en opsigte van Jesus wat Jesus uh, uh, vir ons gedoen het. En ons gaan weer terugkom na hierdie vraag. Die lesie sê volgens hyself. <coughs> Hy was 'n magtige gesagsfiguur in die magtigste ryk van daardie tyd. Hy het die hoogste burgerlike en militêre opleiding ontvang en 'n merkwaardige leier geword. Stefanus het getuig van dat Moses magtige en woorde en dade was in Handelinge 2:22. Ons lees ook in Ellen G. White se boek Patriarge en Profete, lank wys hy ook daarop dat hy weens sy begaafdheid gewild was by die krygsvolk van Egipte en dat Farao besluit het dat sy aangename kindjie die troonopvolger sou wees. Nou dis in Patriarge en Profete ons het gaan lees bladsy 245. En dan lees ons hiersou nogdats dit Moses al hierdie voorregte geweier toe hy gekies het om homself eerder te verheenselwig met die Israeliete, 'n volk onder slawerny, sonder opvoeding en magnome. Dit in gedagte stel jy self voor, hy het ons broer geword, een van ons geword, Jesus. En hoe kan ons dit vergelyk met dit wat Moses se sieling was da. Hulle vra ek ons moet kyk na Matteus 10 vers 32 en 33, 2 Timoteus 1 vers 8 en 12 en Hebreërs 13 vers 12 tot 15. Nou Matteus 10 vers 32 en 33 lees ons vol. Elkeen dan net soort die vraag wat hulle vra hierso is. Wat vra God van ons? Dis so, 'n gedagte, wat vra God van ons? As ons na hierdie verse kyk. Matteus 10 vers 32 en 33. Elkeen dan wat my sal bely voor die mense, hom sal ek ook bely voor my Vader wat in die hemel is. Maar elkeen wat my verloën voor die mense, hom sal ek ook verloën voor my Vader wat in die hemel is. En dan 2 Timoteus 1 vers 8 en dan vers 12. Skam, uh 2 Timoteus 1 vers 8 sê skaam jou dan nie oor die getuienis van ons Here of oor my sy gevange nie maar ly saam verdrykings vir die evangelie na die krag van God en dan vers 12 om hierdie rede ly ek ook hierdie dinge maar ek skaam my nie want ek weet in wie ek geglo het en ek is oortuig dat hy mag het om my pand te bewaar tot die dag toe en dan Hebreërs 13 vers 12 tot 15 Daarom het Jesus ook om die volk deur sy eie bloed te heilig, buite kan die poort gelei. Laat ons dan uitgaan na hom toe, buite kan die laar en sy smaat dra, want ons het hier geen blywende stad nie, maar ons soek die toekomstige. Laat ons dan geduldig deur hom aan God as 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. So wat vra die Here van ons hierso? Die lesie sê God begeer dat ons Jesus sal erken as ons God en ons broer. As ons loster, ons verlosser, het Jesus ons skuld betaal. As ons broer het Jesus aan ons getoon watter weg ons moet wandel. Want hy het soos ons lees in Romeine 8 vers 29, ons ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. So wat God van ons afvra is dat soos wat hy hom nie skaam om ons broers te noem nie moet net so moet ons ons nie skaam vir hom nie. En hoeveel keer gebeur dit dat wanneer die Heilige Gees in 'n mens se binneste 'n mens bewus maak dat jy moet nou staan, jy moet nou getuig, maar dan kry jy meskaam vir die Here en vir sy waarheid. En die Here vra ons moenie dit doen nie. Ons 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 moet dit nie so sou hanteer nie soos wat hy nie skaam was nie, moet ons nie skaam wees nie. As ons teruggaan na die lesie toe, lees ons die vraag vir die dag hier so onder. Dit sê: Hoe ongelooflik om net vir 'n oomblik te dink aan die besluit wat Jesus moes maak sodat hy ons as broers en susters sibbe kan omhels. Waarom het Jesus se neerbuiging, afdaling na die aarde, soveel meer behels as wat Moses gedoen het? Wat leer dit ons oor God se liefde vir ons? Nou wat is dit wat Moses gedoen het? Waarvan word hy gepraat? Onthou as het gekyk na Hebreërs 11 vers 24 tot 26. Nou hierdie gedeelte. Ehm um, dit ek wat hulle vra op watter manier uh op watter manier was Moses se besluit simbolies in opsigte van wat Jesus gedoen het. So die vergelyking tussen wat jy lees in hier hier en wat ons vind in wat so verstommend was wat ons dan vind in Filippense 2. Kyk 'n bietjie hierna. Moses Hebreërs 11 vers 24 en 26 rig. Deur die geloof het Moses toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg slegbehandel te word saam met die volk van God as om 'n tyd lank die genot van die sonne te hê en die smaat van Christus groote rykdom geag het as die skatte van Egipte want hy het uitgesien na die beloning aan kyk nou die regterkant aan Jesus Filippense 2 vers 6 tot 8 alhoewel en ek lees hierdie die uit die nuwe lewende vertaling wat jy kan dit net sowel lees uit die uh, ou vertalingheid is net hierdie eerste gedeelte stel dit duideliker die ou vertaling die eerste gedeelte sê um, hy wat in die gestalte van God was het dit gewroef geag om aan God gelyk te wees nie Uh, en die nuwe vertaling sê alles sou alhoewel hy self God was, het hy nie vasgeklou aan die goddelikheid wat hom toe kom nie, maar hy het dit prysgegee. So hierdie gedefenseer net vir so my duidelik het, duideliker, maar as jy daai gedagte verstaan in die Ou Testament, kan jy net soos al die ou die, die ou vertaling kan jy net soos wat dit ook lees. Maar kom ek lees dit weer. So ons het nog sien hierso, Hebreërs 11 vers 24 tot 26 aan die linkerkant, en Moses en hoe word dit vergelyk? En ek was verbaas om die vergelyking te sien met dit en Filippense 2 vers 6 tot 8. Dit lees alhoewel hy self God was, het hy nie vasgekla aan die goddelikheid wat hom toekom nie, maar hy het dit prysgegee. Hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het, het hy homself nog verder verneder deur tot die dood toe gehoorsaam te wees, ja, tot die kruisdood toe. Nou, ek wil julle vra, asseblief, ek het hierdie gedeelte uh hierdie vraag in die in die kommentaar, die live chat gesit en as daardie kommentaar gedeel is, om dit asseblief saam met ons te gesels en kyk wat soort vergelyking u daarso kan kry. Ek wil julle dan net uh, aan attent maak op uh, die kommentaar gedeelte hierso. Ehm um, waar u dan net 'n kommentaar kan lewer. Ehm um, u woorde kan intik daarso. En dan druk u net comment en u Kommentaar is daar. Ehm, um, druk ook asseblief die die like knoppie en die share knoppie en deel dit met u vriende. Maar ek wil u aanmoedig asseblief om gesels saam met ons by hierdie kommentaar gedeelte. Ek wil julle graag laat met Psalm 22 vers 23 tot 25 wat gaan oor om jou nie te skaam nie, maar om die woord van die Here uit te dra. Luister net hoe mooi is hierdie Psalm 22 vers 23 tot 25 valie naam aan my broers vertel in die vergadering u prys. Julle wat die Here vrees, prys hom. Al die nakommelinge van Jakob vereer hom, ja, vrees hom, al die nakommelinge van Israel, want hy het die elende van die elende genie verag of verfoei en sy algesig vir hom nie verberg nie, maar hy het gehoor toe die hom aangeroep het om hulp. Ek wil daar net aan attent maak op Uh, die kommentaar gedeelte hierso. Ehm um, waar u dan net 'n kommentaar kan lewer. Ehm um, u woorde kan intik daaro. So, en nadat druk u net comment en u kommentaar is daar. Ehm um, druk ook asseblief die, die like knoppie en die share knoppie en deel dit met u vriende. Maar ek wil julle aanmoedig asb lief gesels saam met ons by hierdie kommentaar gedeelte. Bye bye, dankie vir elkeen wat kommentaar gelewer het, beteken regtig baie vir ons. OK, kom ons gaan na die lesie toe. Ehm um, vlees en bloed vir ons. Hierdie eerste paragraafie wat hierso in die lesie staan, wil ek graag vir ons lees en daai laaste gedeelte is vir my baie treffend. Dit sê die boek Hebreërs noem dat Jesus ons menslike natuur aangeneem het sodat hy in ons plek en vir ons kon sterf. Hebreërs 2 vers 9 14 tot 16, Hebreërs 10 vers 5 tot 10. Ons sien hierdie volgende. Hier is die grondslag van die verlossingsplan en ons enigste hoop op die ewige lewe. Wat is ons enigste hoop? Wat is die grondslag van ons geloof? Jesus wat mens geword het en in ons plek kon sterf. Het. Hulle vra ons moet Ekskuus kyk na Matteus 16 vers 17, Galasiërs 1 vers 16, 1 Korintiërs 15 vers 50 en Efesiërs 6 vers 12 om vra hulle na watter tekortkominge van die menslike natuur verwys die uitdrukking vlees en bloed in hierdie gedeeltes. Nou kom ons kyk Matteus 16 vers 17 lees ons volg. Toe antwoord Jesus en sê vir hom: Salig is jy, Simon Barjona want vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie maar my Vader wat in die hemele is wies ons vlees en bloed volgens die enigste Galasiërs 1:16 om sy seun in my te openbaar sodat ek hom onder die heidene sou verkondig het ek dadelik nie vlees en bloed geraad pleeg nie so in beide hierdie twee gevalle sien ons dit praat van iets buite die mens wat nie vlees en bloed is nie 1 Korintiërs 15:50 Maar dit verklaar ek broeders dat vlees en bloed die koninkryk van God nie kan beërwe nie, ook beërwe die verganklikheid nie die onverganklikheid nie. So in hierdie sin praat ons van die mens se sondige natuur. Efesiërs <coughs> 6 vers 12. Uh want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die boosste geeste in die lig. Na watter tekortkominge van die mense natuur verwys die uitdrukking vlees en bloed in hierdie gedeeltes. Nou sien jy die lesie vir ons hierso. Die uitdrukking vlees en bloed beklemtoon die broosheid van die menslike toestand, die swakheid, die wanbegrip en ons verganklikheid, ons onderworpenheid aan die dood in die gedeeltes wat hier vooraangegee word as Efesiërs 6:12, Matteus 16:17, Galasiërs 1:16, 1, 1 Korintiërs 15:50 ehm um, dit wat ons nou gelees het dan sê dit Hebreërs meld dat Jesus in elke opsig aan sy broeders gelyk geword het Hebreërs 2 vers 17 Hierdie uitdrukking beteken dat Jesus ten volle mens geword het Jesus het nie slegs gelyk soos of gelyk aan die mens geword nie hy was waarlik vlees waarlik een met ons Nou die opsigter van die sonde was daar 'n verskil gewees. <coughs> en ons lees hierdie verskil in Hebreërs 4 vers 15 wat sê: want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede meedeelai kan hê nie, maar een wat in alle opsoorte versoek is net soos ons en hier kom die sleutel, maar sonder sonde. Nou sê die lesie hierso vir ons hierdie volgende: Jesus het die vleeslike natuur aangeneem wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskei van die sonde is. Ons het bose neigings. Ons gebondenheid aan sonde begin diep binne ons eie vleeslike aard. Ons is vleeslik verkoop onder die sonde, selfsug en ander sondige neigings besoedel selfs ons goeie dade. Jesus se natuur egter was nie bevlek met sonde nie. Dit moet so wees. Indien Jesus vleeslik verkoop onder die sonde was soos ons is, sou hy ook 'n verlosser nodig gehad het. As plaasvervanger kom hy self as 'n verlosser en bied homself aan as offer, onbevlek aan God vir ons. Hier daar is in ons in die Adventiste kerk drie sienings aanstaande aan ans, ehm aangaande die die uh, natuur van Christus. <coughs> maar wanneer ons wandel op die natuur van Christus, is dit 'n onderwerp wat ons baie ligtelik moet hanteer. Want baie maklik kan mense die evangelie verdraai en verkeerd vertolk wanneer dit baie te doen met ons siening en ons vermoë ons ehm uh, oorwinning van die neigings wat in ons is. En 'n uh, mens wil nie die evangelie enigstens besoor van 'n uh, verkeerde wanbegrip nie. Daarom het ek ook 'n skakel ingesit hieronder in die beskrywing van hierdie video waar u uh, 'n 'n deeglike uiteensetting sal sien van al drie ehm um, uh, sienings van die uh natuur van Christus in die Adventiste kerk. En wat so my so mooi is, ons het verskillende in die en en in, in die predikante wat daar volgens is wat in die universiteite is, St Andrews Universiteit en so voort wys hulle stem nie saam oor hierdie nie, maar tog werk hulle in dieselfde universiteit, tog gaan hulle na dieselfde kerk toe, tog hou hulle ete saam, tog kuier hulle saam, tog is hulle vriende. En dit was vir my so wonderlik om te sien hoe nog Adventiste kerk. Daar is dinge waaroor ons kan verskil, maar ons is nog steeds lief vir mekaar. Ons is nog steeds soekend in die woord om te kyk hoe kon ons naderkom in die waarheid? Hoe kan ons seker maak dat ons siening reg is? Wat kan ons leer by die ander se siening? En dit is wat vir my so kosbaar is in die Adventiste kerk. Jaar daar is verskillende sienings oor sommige dinge, maar ons bly nog steeds 'n eenheid. Nou het ek 'n vraag wat ek vra, hoekom so kon Jesus gesondig het? En ek glo ja, Jesus kon gesondig het. Hy kon nie keuse gemaak het om te sondig. Ek wil vir u hierdie gedeelte lees uit Koning van die Eeu. Wat vir my regtig bemoedigend is, dit sê dit sou byna grenslose vernedering vir die seun van God gewees het om die menslike natuur aan te neem, selfs as Adam nog in sy onskuld in Eden bestaan het. Maar Jesus het die menslike vlees aangeneem toe die menslike geslag deur 4000 jaar van sonde verswak is, net soos enige ander kind van Adam het hy die uitwerking van die groot wet van oor erfklikheid aanvaar wat hierdie resultate was word aangetoon in die geskiedenis van sy aardse voorouers met so erfenis het hy gekom om te deel in ons ellendes en versoekings en om ons die voorbeeld te stel van 'n sondelose lewe wat sê dit vir ons Jesus weet waarheen ons gaan Daar's geen versoeking wat ons moet veg, wat ons moet waarvoor ons kom staan wat Jesus nie self oorwin het nie. Dit is vir my so mooi waar dit vir ons sê in Hebreërs 4 vers 15. Hy het versoek in alle opsigte net soos ons, maar sonder sonde. Hy het nooit geval nie en daarom kan hy vir ons leer hoe om dan staande te bly, want dit is presies wat hy gedoen het. As ons teruggaan na die lesie toe, uh lees ons Jesus het toe die mag van die duiwel verbreek deur as die sondelose sonoffer te sterf vir ons sondes en het vir ons vergifnis en versoening met God dus moontlik gemaak. Jesus het ook die sonde mag verbreek deur ons die krag te gee om 'n regverdige lewe te lei met sy vervulling van nuwe verbondsbeloftes deur die wet in ons harte te skryf. Hebreërs 8 vers 10 is dit nie 'n pragtige belofte nie. Ons kan nie oorwin nie, maar die Here het in ons plek geoorwin en gee ons dan die vermoë om te oorwin. Maar dan sien jy sonhou 'n vraag hieronder. <coughs> waarom sukkel so baie van ons steeds met sonde? Terwyl ons die belofte van oorwinning deur Jesus het. Wat doen ons verkeerd? Belangriker nog, hoe kan ons begin lewe volgens die hoë roeping wat ons in Christus Jesus het? Nou Hierdie is iets wat ek definitief ook en ek glo u ook beleef. Waarom sukkel ek so steeds met sonde? En ek is besig om 'n Bybelstudie te doen met 'n groep mense oor uh uh Steps to Christ die boek skree na Christus. En ons ons het gister het ons 'n gedeelte gedoen waar dit sê: um, "Ons eie dringe dit oorheers ons. Ons het nie beheer daaroor nie. Ons gedagtes, ons het nie beheer daaroor nie." dis heeltemal uit ons hande uit ons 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 is verkoop onder die sonde kan jy basies sê. Al wat ons oor beheer het is ons wil om 'n besluit te maak. Ons moet ons wil oefen om 'n besluit te maak en daai besluit is: Here, ek kan nie. Ek kan nie hierdie ding oorwin nie. Dit is nie in my nie, maar ek maak die besluit dat ek dit nie wil doen nie. Ek maak 'n besluit Here dat ek my lewe vir U gee en U neem as my saligmaker, as my verlosser. Dis die besluit wat ek neem Here, asseblief help my nou stel my in staat om hier te oorwin. En dit is dan wat die Here vir ons doen. Dit wat ons, ons self kan doen, maar is belangrik. Dit vra waarom sukkel ons so baie van uh, van ons teëspan met sonde terwyl ons die belofte van oorwinning deur Jesus het? Wat doen ons verkeerd? Ons moet hy besluit elke dag, daagliks neem. Elke keer as hy versoeking vir ons kom, moet ons besluit en sê, Here, ek wil dit nie doen nie. Geen met die krag. Ek besluit om dit nie te doen nie. Maar Here, ek is swak. Ek gaan val. Ge gee U my die krag om hier te oorwin. Ek maak hier besluit vir U. En dis 'n ding wat daagliks moet gebeur. Dis se belangriker nog, hoe kan ons begin lewe volgens die hoë roeping wat ons in Christus Jesus het? Die Bybel sê dis slegs deur geloof, genade en deur geloof. Ons moet glo dit wat ons sê, dit wat ons vra. Ons moet glo dat wanneer ons die oorgawe maak, die Here ons in staat sal stel om te oorwin. En as ons val, staan op en gee jouself weer oor in die Here. Maak 'n besluit. Hier's 'n baie baie pragtige gedeelte wat ek graag met u wil deel wat vir ons God se getrouheid, Jesus se getrouheid om ons te help so sterk bekragtig. En ek sluit af met vandag se lesie met hierdie gedeelte 1 Johannes 1:9 as ons ons sondes bely. Hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Prys die Here. Woensdag 19 Januarie vervolmaak deur lyding. Ehm um, die lesie vra vir ons ons moet kyk na Hebreërs 2 vers 8, skus ver, uh, uh, Hebreërs 2 vers 10, vers 17 en 18 en Hebreërs 5 vers 8 en 9. En dan vra hulle watter rol het die leiding in die lewe van Jesus gespeel. Nou Hebreërs 2:10 lees soos volg: Want dit het hom betaam terwille van wie alle dinge en deur wie alle dinge is, as hy baie kinders na die heiligheid wou bring, om die werker van hulle die saligheid te deurlyde te volmaak dan vers 17 en 18 daarom moet hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word sodat hy barmhartige en getroue hoofpriester kon wees en die dinge wat in betrekking tot God staan om die sondes van die volk te versoen want deur dit hy self onder versoeking gelei het kan hy die help wat versoek word en die vraag weer is watter rol het die leiding in die lewe van Jesus gespeel <coughs> Skus <coughs> nou, eerstens sê dit hysop. Jesus was vervolmaak deur lyde en bewerker van ons saligheid. Die soen dood van Christus aan die kruis was 'n morele en wetlike noodsaaklikheid om verzoening of redding te bewerkstellig. Jesus was die volmaakte offer, ja, die enigste offer. As God tree Jesus op as ons redder, maar om rede sy offer En dis interessant, is Jesus ook ons redder. Of sal ek eerder sê nie interessant nie, maar is dit nie wonderlik nie. Wat 'n voordeel vir enigiemand wat voor die reg moet staan dat die regter is ook jou redder. Prys die Here. Tweedens Jesus het deur alles wat hy gelei het, geleer wat gehoorsaamheid is. Nou hierdie gedeelte is baie interessant. Wat beteken dit hy het geleer wat gehoorsaamheid is? Ons sien dit mos nou in Hebreërs 5 vers 8. Hy alwas hy die seun het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Wat beteken dit? Hierdie is baie interessant. Gehoorsaamheid was nodig om twee redes. Eerstens het gehoorsaamheid sy offer aanvaarbare gemaak. Tweedens het sy leiding hom in staat gestel om ons voorbeeld bewerker van ewige saligheid te word. Jesus het gehoorsaamheid geleer omdat hy dit nie voorheen ervaar het nie as God, wie sou hy moes gehoorsaam? As die ewige seën en een met God het die heelal deur alles in die heelal hom as heerser van die heelal gehoorsaam. Daarom het Jesus nie beweeg van ongehoorsaamheid na gehoorsaamheid nie, maar van forsclike heerskappye na onderwerping en gehoorsaamheid. Die verhoogde Seun van God het die gehoorsame Seun van die mens geword. Smart en lyde het Jesus openbaar as 'n barmhartige en getroue hoëpriester. Hebreërs 2:17 Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester kon wees en die dinge wat in betrekking tot God staan om die sondes van die volk te versoen. Want deurdat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. En hierdie is so 'n bemoediging vir ons vandag. Gaan u miskien deur 'n baie moeilike tyd? Ehm um, Miskien is daar iemand wat baie naby aan u is wat wat siek is of wat ook al Dit is waarmee u te kampe het op hierdie stadium van u lewe. Onthou Jesus het hier baie meer gegaan as wat ons gegaan het. En die vraag vir vandag ehm um, bring baie tot my gedagtes. Maar voordat ons dit gaan sê die die, die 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 les is baie interessant hyso. Dit sê dat ek dit so intoe gaan Nogtans was dit deur sy lyding dat die realiteit van Jesus se broederlike liefde tot uiting en openbaring gekom het. Met ander woorde, wat dit sê daarso is die openbaring van die Here se liefde kan ons sien deur sy lyding. Daarom is dit so belangrik om die lewe van die Here te studeer en te bepense en daaroor te bid dat die Heilige Gees aan ons kan openbaar wat dit regtig is wat die Here vir ons deurgegaan het en daarstens het ons deur gaan wat hy nie self ook deur gegaan het nie wat hy self nie daai pad gestap het nie en ons die pad kan wys hoe om daar deur te kom om nie op te moed gee nie nou die vraag vir die dag hier onder soos volg as die sonderlose Jesus lyding gesmaak het sal ons as sondaars verseker ook lyding deurmaak hoe kan ons leer om die tragedies van die lewe te verdra terwyl ons terselfdertyd vertrou op die hoop en versekering van die Here wat sy liefde aan ons openbaar het op soveel kragtige maniere. En ehm um, ja, dit is dit is 'n moeilike vraag hierdie. Ehm um, ja, ons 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 gaan moedlikhede deur. Net omdat ons Christene is, beteken nie dat ons nie moeilike dinge gaan deurgaan nie. Dit wat gebeur met godelose mense, gebeur ook met Christene. Maar hoe kan ons leer om die tragedies van die lewe te verdra terwyl ons terselfdertyd vertrou op die hoop en versekering van die Here? Al Hebreërs ehm um, eh uh, eh uh, Hebreërs uh, 2 vers 12 en 2 sê die oog gefestig op Jesus die leidsman in die volëinder van die geloof. Dan sal ons soos Habakuk ook kan sê alhoewel die vrye boom nie sal bloei en die wingerdstokke geen vrug sal uh, is aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie die drag van die olyfboom sal te leer stel en die saileander geen voedsel oplewer nie die klein vee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die kraal sal wees nie dan sal ons ook kan sê nogtans sal ek jubel in die Here ek sal juig in die God van my heil die Here Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van herte en hy laat my tree op hoogtes As ons die oog gefestig hou op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof en dit wat hy vir ons gaan bewerkstellig. Al die pyn en die leiding en die smart op hierdie aarde gaan tot 'n einde kom. En ons geliefdes wie ons verloor het, ons gaan hulle weer sien. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie. En ek Johannes sê die heilige stad, die nuwe Jerusalem sien neer daloor van God uit die hemel, soos 'n bruid wat vir haar man versier is. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê: "Kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees as hulle God." En God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geween en moederta sal daar nie meer wees nie. My eerste ding het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, "Kyk, ek maak alles nuut." En hy het aan my gesê, "Skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar." En hy het vir my gesê, "Dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee die fontein van die water van die lewe, verniet. Hy wat oorwin sal alles beërwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees." Ehm um, net 'n vinnige aankondiging, Donderdag se les se regstreeks uitsending. Ehm um, daar's 'n paar gedeeltes wat uitgesny is as gevolg van die netwerk wat swak was. So jammer daaroor, maar op Vrydag word daar weer 'n bietjie van dit genoem. Ehm um, en 'n oorsig gegee oor Donderdag ook. Baie dankie vir u geduld. Donderdag 2 Januarie, die broer as ons voorbeeld. Nou, hier is dit aarde toe gekom, hy het mens, hy't vlees geword om ons om ons te verlos, om ons te kom red, om vir ons sondes te kom sterf. Maar dit was nie al nie. Hy het ook aard toe gekom om vir ons 'n voorbeeld te wees. Die lesie sê vir ons hierop dat Jesus ehm um, hy het vir ons 'n voorbeeld wou stel van wat beteken om voor God in sy wil en weg te wandel. As ons kyk na Hebreërs 12 Vers 1 tot 4 lees ons. Daarom dan terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het en daar het daar het Paulus gepraat van al die geloofsvaaders, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volhard voor ons lê, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof, wat vir die vreugde vat hom voorgehou is die kruisverdraad, die skande verag het en aan die regterrand van die troon van God gaan sit het want jy moet ag gee op hom wat so 'n teespraak van sondes teen hom verdra het sodat jy in sy siel sodat jy borde verslap nie jy het nog nie ten bloede te weerstand gebied in julle stryd teen sonde nie so hierdie gedeelte die oog gefestig op Jesus die leidsman onvolëinder van die geloof die lesie sê vir ons hierso En hierdie gedeelte is Jesus die toppunt van 'n lang die Griekse woord ark archegos of wat die woord begin en vertaal is kan ook vertaal word as baanbreker. So hier is dit as betrekking op Jesus en wat ons daar vind is En verder ek sal my vertroue op hulle stel. En dit is Jesaja 8 vers 17 en verder hier is ek in die kinders wat God my gegee het Jesaja 8 vers 18e wat hier gebeur het in hierdie gedeelte en laat ek gou kyk Jesaja 8 vers 17 en 18 en ek sal wag op die Here wat my aangesig vir wat sy aangesig verberg vir Israel van Jakob en op hom hoop ek dis nou die ou vertaling hy sê dit 'n bietjie anderster op hom hoop ek en dan vers 18 hier is ek en die kinders wat die Here my gegee het nou wat hier gebeur het is ehm um, koning Agas Um, was baie bekommerd geweest die noordelike Israel en is en en, en Sirie het Jerusalem ehm um, uh um, omsingel um, beleer en wou hulle aanval en Agas was natuurlik baie bekommerd geweest maar hy het nie geloof in God gehad nie en 'n skille kontras tussen sy ongeloof en die geloof wat Jesaja gehad het ehm um, maar God het vir Agas aangemoedig en hom gesê maar ehm um, jy kan glo want Jy is seun van Dawid en ek het beloof dat die troon van Dawid vir altyd bestendig sal wees. Moenie bekommerd wees nie. In deur Jesaja, Jesaja 7 vers 1 tot 11 gaan lees dit gerus. Sê God vir hom, jy moenie bekommerd wees nie. Dit gaan nie gebeur nie. Jy kan selfs van my kan jy 'n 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 teken eis. Kom ons kyk gou gou daarna. Ek gaan terug gaan na die lesjie toe en daak kan nie 1 tot 11 lees nie. Ek net vers 9 tot vers 12 hieso. As 'n 'n IC die Here deur Jesaja sê, as julle nie glo nie, vir waar dan sal julle nie bestendig word nie. Hy sê: "Eis vir jou 'n teken van die Here jou God, sak diep af na die dooderyk of klim hoog op boontoe." Maar Agas het geantwoord: "Ek sal nie eis. Ek sal nie eis nie die Here nie versoek vir, nie." Ehm um, en God het beloof dat die seuns van Dawid sal hy aanvaar as sy eie seuns en hy sou hulle beskerm. Maar so hardseer gaan lees daarsoem um, 2 koning 16 vers 5 tot 18 wat hierdie Agas hierdie koning toe gedoen het op die einde van die dag. Hy het tot voorwerpe van die huis van die Here gegee en die die die, die, die afgeroe begin dien van die uh, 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 koning van Assirië Tiglat-Peleser. Uh, Ons lees hier so Agas het egter geweier om dit te doen. Om op God te vertrou en selfs om God te vra vir 'n teken dat God dit sou doen. Hy het geweier en liewer boodskappers gestuur na Tiglatpeleser, koning van Assirië gesê: "Ek is u die dienaar en u die seun." Hoe hartseer. Hoe tragies Agas het verkies om eerder die seun van Tiglatpeleser te wees as die seun van God. Maar Jesus het egter sy vertroue in God geplaas en sy belofte dat hy sy vyande gemaak het 'n voetbank vir u voete soos ons in Hebreërs 1:13 10 vers 12 en 13. God het dieselfde beloftes ook aan ons gemaak. En ons kan hom vertrou net soos Jesus gedoen het. Romeine 6 vers 20 lees ons En die God van vrede sal die Satan spoedig onder u voete verbrys. Die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle. Amen. En hier is die belofte. En Jesus het vasgehou aan die belofte waar God vir hom gesê het dat God sy vyande gemaak het te voetbank van sy voete. Sê God vir ons ook. En die God van vrede sal die Satan spoedig onder sy voete verbrysel. Ons kan dit glo. Die vraag wat gevra word hiersou aan die einde van die dag is Hoe kan ons op God vertrou in ons daaglikse keuses? Dat ons nie soos Agas moet wees en na wêreldse dinge gryp nie, maar dat ons soos Jesus sal wees en op God vertrou. Hoe kan ons op God vertrou in ons daaglikse keuses? En dan sê jy, so, "Wat is die volgende belangrike besluit wat ek moet maak?" En hoe weet jy dat vertroue in God daardeur openbaar word? Met ander woorde die besluit wat ons moet maak oor hierdie volgende besluit in ons lewens. Daarin gaan ons sien, vertrou ons op die Here of vertrou ons nie op die Here nie? Baie keer weet die mense wat se besluit ons moet maak nie. Baie keer kom ons voor 'n keuse. Moet ek hierdie kant toe gaan of moet ek hierdie kant toe gaan? En baie keer kry ons die antwoord in die Bybel en ons vra die Here om vir ons antwoord te gee, maar baie keer lyk like dit baie duister. Maar Die belangrikste ding wat ons kan doen, hulle vra, hoe kan ons op God vertrou in ons daaglikse keuses? Is ons moet leer om onsself te verneder voor die Here, want ons groot siekte is die eie ek self. En dit is daar waar ons val in ons daaglikse keuses, want ons is geneig om keuses te maak vir die eie ek. Daarom is hierdie volgende gedeelte vir my so mooi en ek sluit vandag af met dit. Onderwerp julle daaraan God, dis Jakobus 4 vers 7 tot 10. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte julle dubbelhartiges. Week klaag, treur en ween. Laat julle gelag en tredigheid verander word in julle blyskapp en bedruktheid. Verneeder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Vrydag 21 Januarie vra vir 'n bespreking. Maar voordat ons na Vrydag toe gaan, wil ek graag hê ons moet um, 'n vinnige oorsig hê oor oor die week se se les. Ehm um, in die opskrif is Jesus ons getroue broer. En ons het hierdie week byvoorbeeld gekyk na Sondag, 16 Januarie, die broer as losser, ons verlosser. En ons het gesien dat Jesus het gekom om ons te verlos van die slawerny waarin ons onsself bevind het. Ons is slawe van die duiwel. En ons het nie die mag om die sonde te weerstaan nie, maar Jesus het dit vir ons kom doen. Romeine 6:23 sê wel, want die loon van die sonde is die dood en ons almal is skuldig. Maar prys die Here, dit sê ook. Maar die genadegave van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. En dan het ons gekyk maandag Nies skaam om hulle broers genoem te word nie dat Jesus wat God was, het mens geword. Het vlees geword soos ons en hy skaam hom nie daaroor nie en daarom moet ons ons ook nie skaam nie. Dit sê hy so: God begeer dat ons Jesus sal erken as ons God en ons broer, as ons losser, verlosser het Jesus ons skuld betaal. As ons broer het Jesus aan ons getoon watter weg ons moet bewandel want hy het ons ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is Romeine 8 vers 29 en wat ons ook gesien het ons ons nie moet skaam vir die Here nie en vir sy boodskap nie Dinsdag vlees en bloed soos ons en hier het ons gesien dit is baie belangrik dat Jesus vlees en bloed geword het de een van ons geword het. Die lesie sê vir ons hierso: Hierdie is die grondslag van die verlossingsplan en ons enigste hoop op die ewige lewe. Soos 'n baie belangrike konsep, Jesus was in elke opsig net soos ons gewees, gelyk aan sy broers. Hy was ten volle mens gewees. Hy was waarlik vlees, waarlik een van ons. Maar ten opsigte van sonde was daar iets anders ter gewees, want ons lees dat want ons het nie 'n hoofpriester wat nie met ons swakhede medelee kan nie maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons maar sonder sonde Jesus het nooit gesondig nie beteken dit Jesus kon nie gesondig het nie nee Jesus kon gesondig het maar wat Jesus kan kom doen dit is om ons te kom wys dat ons kan in die vlees die wil van God doen en ons kan die sondes oorwin en hy gee ons die krag om dit te doen En dan Woensdag 19 januari, vir 19 Januarie vervul maak deur lyding. Net ons gesien baie snaaks dat sê dat Jesus het sy lyding vervul maak deur uh uh um uh, geleer deur die wat skus oh, oh, Jesus het deur alles wat hy gelei het geleer wat gehoorsaamheid is. Nou wat het dit nou weer beteken? Dit beteken die volgende. As die ewige seën en ek wil dit graag highlight as die ewige seun en een met God het die heelal deur alles in die heelal hom as heerser van die heelal gehoorsaam. Daarom het Jesus nie beweeg van ongehoorsaamheid na gehoorsaamheid nie, maar van volstelik heerskappy na onderwerping en gehoorsaamheid. Die verhoogde seun van God het die gehoorsame seun van die mens geword en deur dit deur te gaan wat ons deur gegaan het en dit deur lêde deur te gaan soos ons het deur gaan het hy die gehoorsame seun van die mens geword en dat hy die gehoorsaamheid bewerkstellig wat ons nie kon doen nie by onderdag die broer as ons voorbeeld nou hierson donderdag is nou gister het die internet terwyl ons besig was met die uh, lewendige uitsaai ehm um, 2 of 3 keer afgesny Ek kan onthou dit wil voorkom ek was byvoorbeeld ek het hier begin lees en dit iewes skielik sien ek as ek nou daarsoop by hierdie gedeelte. So ek vra verskoning daarvoor dat die internet het daar 'n paar happe uitgesny. Ehm um, maar die boodskap ehm um, is soos wat die opskrif sê, die broer is ons voorbeeld. Ehm um, Jesus het gekom om ons te wys hoe om in God se wil en weg te wandel. En Jesus was ons volmaakte voorbeeld gewees hyet kom doen wat ons nie kon doen nie. En dan sien ons dat ehm um, hoe Jesus dit gedoen het is, hy het gesê ek sal my vertroue op hom stel as jy vertroue in God stel. Hier is ek en die kinders wat God my gegee het. En Jesus het vertroue in God gehad, nie soos Agas koning Agas wat sommer gesê het wat 'n seun van Dawid was, wat 'n seun van God was dan, soos wat God beloof het het hy geval, en hy het gesê nee, ek gaan God nie eers vra nie, maar hy het gegaan na 'n uh, uh, heidense koning en gesê ek is u dienaar en u seun. O hartseer, maar God het vir ons gewys dit is moontlik om op hom te vertrou en dit is wat Jesus vir ons gedoen het. Jesus het egter sy vertroue in God geplaas en sy belofte dat hy sy vyande gemaak het 'n voetbank vir die voete dan sê dit is hoe so, God het dieselfde belofte aan ons gemaak en ons kan hom vertrou net soos Jesus gedoen het in Romeine 6 vers 20. Wat belower die Here vir ons? Wat gaan ons wat gaan hy vir ons doen? En God, die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel en ons kan aan daai belofte vashou. En dan kom ons nou by Vrydag. vir verdere studies hierre aanhaling uit Selected Messages bladsy boek 1 bladsy 253. Ek wil dit graag vir ons lees. Uh beklee met vleeslikheid het Christus na die aarde gekom. En as die mense verteenwoordiger posisie ingeneem om in die stryd met Satan te toon dat die mens, soos God hom geskaap het, in verbintenis met die Vader en die Seun, die goddelike vereiste kan gehoorsaam. En dit het God vir ons gewys deur Jesus. Dit is moontlik om die sondes in ons lewe te oorkom vraag vir bespreking eerste vraag soos volg Hebreërs stel dit dat Jesus ons broer geword het om ons te red dink daaroor ten opsigte van wat God gedoen het om ons te red waarom sal dit so 'n tragiese fout wees as om dus ons rug te draai op hierdie wonderbaarlike werklikheid nou ek dink ons besef wat hier sou staan nie he. Hebreërs stel dit dat Jesus ons broer geword het nou wat beteken ons broer geword om ons te red Ek wil graag vir julle hierdie gedeelte lees. En dit is uit Koning van die Eeu. uh bladsy 20. Dit lees soos volg: Deur ons naatuur aan te neem, hierdie Heiland Hom met die mensheid verbind met 'n band wat nooit verbreek kan word nie. Deur die Eeu van die ewigheid is hy aan ons verbind. So lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het, Johannes 3 vers 16. Hy het hom gegee, nie alleen om ons sondes te dra, en as ons soen offer te sterf nie maar hy het hom aan die gevalle mensdom gegee om ons te verseker van sy onveranderlike vredesverbond het god sy eniggebore seun gegee om een te word met die menslike geslag en om vir altyd die menslike natuur te behou dit wat jesus opgegee het hy wat was wat god was het dit opgegee vir ewig is al vir ewig een van ons wees. Wat 'n onbeskryflike groot liefde vir ons. Vraag 2. Waarom is dit belangrik vir ons dat Jesus nie vir koop onder sonde gebore is nie, soos ons wel eh uh, eh uh, soos ons wel is. Dink aan Moses en waarom dit belangrik was vir Israel dat hy nie onder die slawerny was soos hulle nie. Hoe help die verhaal van Moses ons in die kleinste onte begryp wat Jesus vir ons gedoen het. Nou ek wil u aanmoedig asseblief dat u hierdie uh, uh uh bespreking saam met ons sal doen. Ek gaan nie hierdie vraag bespreek vandag nie. Ehm um, ons het al daarna gekyk hierdie week, maar ek wil graag u gedagtes rondom hierdie uh, oor daar's drie verskillende sienings in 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 die Adventiste kerk rondom hierdie konsep. En ehm um, ek het ook 'n skakel hier onder in die beskrywing gelos wat u kan gaan lees. Baie baie interessant. Vraag 3 bebas die rol van lyding in ons lewens. Waarom moet ons nie dink dat lyding op sigself goed is nie, selfs al word die uitkoms soms ten goeie mee. Nou voordat ons na hierdie vraag kyk, ek wil net dan aandag maak op die kommentaar gedeelte hierso, ehm waar u dan net 'n kommentaar kan lewer. Ehm u woorde kan intik daarso. En nou druk u net comment en u kommentaar is daar. Ehm um, druk ook asseblief u die like knoppie en die share knoppie en deel dit met u vriende. Maar ek wil u aanmoedig asseblief gesels saam met ons by hierdie kommentaar gedeelte. Asseblief gesels saam met ons. Ons ons hoor graag van u. Hierdie vraag 3 sê nou weerbe pyn speel die rol van leiding in ons lewens. Waarom moet ons nie dink dat leiding op sigself goed is nie. Nou, hoe die mens gesondig het, die val van die mens, het het God verarm gesê, uh, "Verflook is die wêreld om jou ontwil." Nie verflook is die wêreld om jou te straf nie, vermaf om jou ontwil, met ander woorde vir jou beswil. Want dit is deur die bloed en sweet in 'n sondige wêreld waar ons die wil kan oefen om weer herstel te word terug na die beeld van God. Maar dit sê nie dat dood en leiding God se wil is nie. Ehm um, dit is nie 'n goeie ding nie. Dis as gevolg van die val van die mens. Dis as gevolg van sonde wat nie God se wil was nie. God het gesê moet nie daarvan eet nie. Dit was God se wil gewees. Maar omdat die mens nie die wil van God volg nie, ervaar ons vandag al hierdie lyding in ons lewens en dit is nie 'n goeie ding nie maar ons God is so groot. Hy los ons nie in hierdie moeilikheid wat ons baie baie keer vir onsself en wat die mense op ons op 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 onsself gebring het nie. Daarom sê dit waarom moet ons nie dink dat lyding op sigself goed is nie. Selfs al werk die uitkoms soms ten goede mee. En dit is so wonderlik dat dit waarin ons onsself bevind maak nie saak hoe moeilik dit is nie. As ons ons oog gerig hou op die Here, dat hy sal ons deurdra aan op die einde van die dag, sal ons terugkyk en sien dit het en goeie meegewerk. Ehm um, daar's 'n gedeelte iewers wat ek iewers gelees het wat sê as ons die einde van die begin af geweet het, sou ons nie gememoreer het oor die leiding wat ons moed deurgaan nie. As ons aan die einde kom van alles en terugkyk en God se doel sien met alles, dan sal ons sê dit was reg. Dit was hoe dit moes gewees het. Dit is vir die beste. Op hierdie oomblik verstaan ons dit nie. Ek wil baie dankie sê vir elkeen wat saam met ons hierdie week se les deurgegaan het. En as 'n so opsomming, dink ek is hierdie gedeelte van Filippense 2:6 tot 8 som vir my die lesie baie mooi op. Alhoewel dit nie in die lesie gebruik is nie, het ek dit ook wel um, in hierdie week se les gebruik, maar ek het dit uit die Nuwe Lewende Vertaling uit gelees. En ek wil graag afsluit hierdie week met um, hierdie selfde gedeelte maar uit die iem um, die ou vertaling uit. Dit lees Filippense 2 vers 6 tot 8. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Nou daai gedeeltjie beteken hy wat wat was wat God was, het sy godgelyke bestaan nie beskou as iets waaraan hy moes vasklou nie. Na vers 7. Maar het homself ontleed deur die gestalte van 'n die diensknegt aan te neem en aan die mense gelyk word en in gedaant gevind as 'n mens het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood, ja, die dood van die kruis. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat 'n onbeskryflike liefde wat U nie vir ons het nie. Wat U aan ons geopenbaar het, Vader, deur die gee van U seun die opofferende liefde van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Here, u groot liefde vir ons as sondaars, onbeskryflik. Here, ons loof en ons prys u groote naam. U wat almagtig en heilig is. Here, u het mens geword. Een van ons, ons broer geword tot in ewigheid. En Here, u het dit gedoen wat u is lief vir ons, want u Liefte is selfopofferende liefde. Here mag daai tipe liefde asseblief. Mag mag ons deel word. Mag dit deel word van ons. Mag ons elke dag in U tenwoordigheid bad, Here, sodat U karakter, U liefde ons kan deurdrenk en daai geur dan na ander mense toe ook aangaan. Here, mag ons ware liefde ervaar. Liefde, Here, wat slegs van U af kan kom. Dankie Vader vir hierdie week se les. En dankie Here vir hierdie kwartaalse lesse waar ons kyk na die boek Hebreërs. En dankie Here dat U ons elke dag met elke lesjie alu nader trek aan U hart. Here, ons het U lief. Want U het ons eerste lief gehad. In ons loof en ons prys U groote naam. In Jesus se naam. Amen. Ek wil U net herinner, as U dit nog nie gedoen het nie, druk jy die subscribe knoppie en dan ook die klokkie en U sal dan en kennis gestel word van al ons opnemings wat ons oplaai. Druk ook asseblief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Ehm um, ek wil ook graag u aandag vestig op hierdie show more knoppie. As jy dit gaan klik, gaan u na ons skakels toe gaan wat vir hyso hyso gevat na les 2 die PDF. As jy daarop klik, gaan u die les in PDF vorm kry. Daai kan u na die Facebookblad toe vat, daar gaan u na die webbuyse toe vat en daarie is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe waar die les elke dag in audio 'n baie la formaat uh, opgelaai word vir baie minder data. Die van u wat graag 'n bydrae wil maak, daarsoos ons, ons besonderhede, bank besonderhede. Baie dankie vir die wat al reës 'n uh, bydrae gemaak het en dankie dat u ook 'n bydrae gaan maak. Baie dankie dat jy saam met ons ingeskakel het hierdie week. Tot volgende keer, godsryke seën.